Wees voorbarig. Waarvoor is jy skaam? Praat met mense, kommunikeer met mense, gaan oor in aksie. Comment. Laat die mense kan sien jy is nie hierdie stil persoon nie. Hoeveel keer dink jy het mense al jou status gesien? Hy wil net iets weet of sy wil net iets vra oor dit. Hulle wil nie belangstel om dit te koop nie. Hulle het net 'n vraag. En dan wil hulle nie vra nie, want so baie kere dan wanneer jy vir iemand iets vra, dan oorval hulle jou. Ja, dis hoeveel die ding kos. Ek gaan dit nou vir jou kan kry. Sê net vir my wanneer jy gaan betaal en dan stuur ek dit vir jou. En ek wou net iets geweet het. Ek het nie gesê ek wil koop nie. Of ek wou iets geweet het en ek wil volgende maand of oor 2 maande dalk oorweeg om dit te koop. Maar nou, sekere mense so op hulle, mense raak bang om te vra. Daar is so baie mense wat nie vir jou wil vra, maar hoe werk betaling nie. Sit dit op jou status. Wees voorbarig. Sê, dit is hoe jy by my kan bestel. Dit is hoe ek werk met my geld. Gaan jy voor die tyd betaal, moet jy my kontant betaal, moet jy my bankrekening betaal, sit dit daarop. Sê vir die mense, wanneer hulle wil bestel, dan moet, as jy byvoorbeeld die 15de van die maand jou orders insit, sit dit op jou status, want as mense wat te skaam is om te vra, en dan gaan hulle nie eers by jou kom bestel nie. So wees voorbarig en sit dit daarop. Alles wat jy aan kan dink, of wanneer mense 'n vraag vra, dan moet jy onthou, as een persoon dit vra, is daar ten minste 10 ander wat ook wil weet. So sit dit sommer op jou status. Iemand wil jou vra, as ek vandag bestel, hoe lank vat dit om dit te kry? So, dit raak 'n status. Nou ek het gesê, jy moet elke dag post. Jy kan nie elke dag net die fotootjies of net die produkte post nie. Post oor die ander goed ook. Hoe kan die mense bestel en wat kan gebeur, wat kan hulle doen? Maar wees 'n slag voorbarig.